Hi almal, kom ons wys vinnig vir julle om die Dynamic Bounce Rebounder aan mekaar te sit wat julle hier by die studio kan koop. Maak die boks oop en pak alles uit. Die frame het 3 hoofdele wat maklik in mekaar inskuif en hulle trek styf in mekaar in laat hulle stewig is sodra jy die mat met die bungee cords installeer. Die pote het skroefdraad in wat baie maklik inskroef en dis ook 'n goeie workout sommer vir jou arms. 'n Warm-up voor jy begin spring. Kry vir jou 'n skêr naby om maklik die bungee cords los te knip met die tou waarmee hulle vas is. Draai die Rebounder frame op sy sy en dan kan jy begin installeer. Werk 'n bietjie aan elke sy op 'n slag. Moenie alles net aan een kant vassit en dan eers aanbeweeg na die volgende sy toe nie. Dan gaan jy bietjie sukkel, so jy wil hom geleidelik styf trek in alle rigtings. En ons gee vir julle hierdie oulike tool saam wat jy tussen die bungee cord en die frame indruk. Trek hom oor, hak hom aan daai onderste thingamajig wat in die mat ingaan en dan trek jy die rek styf dat hy daarin pop. Maak 'n punt daarvan om die las van die bungee cords, daai silwer stukkie, almal aan die onderkant en aan een kant te hou sodat dit egalig en netjies lyk. Neem kennis dat ons nie nou 'n video maak van hoe om die T-bar te installeer nie, maar wel 'n link in die description sit van 'n vorige video wat ons reeds van dit gemaak het. Kry vir jou insulation tape of electric tape. Jy koop dit sommer by enige hardeware winkel. Die las van die frame kan ongelukkig die bungee cord 'n bietjie vreet as jy baie spring en die cord is direk op die las en dat daar ook 'n klein hakplekkie in die staal is. So dis net ons eie persoonlike tip om jou bungee cord 'n langer leeftyd te gee. Draai dit om die las en dan gee dit vir hom 'n lekker smooth afwerking. Spys die cords soos wat dit nodig is om seker te maak alles pas in, dat dit eweredig is, netjies is en dan is jy gereed om te begin spring. Enjoy!